Ek is 'n sakker vir 'n lekker boektitel en Ingrid Winterbach het nou maar eenmaal 'n gawe vir goeie titels. Dink maar aan die boek van Toeval en Toeverlaat, Die Benederryk en Die Aanspraak van Lewende Wesens. In haar jongste, Die Troubeltyd, word jy verlei deur die alliterasie in die titel. Maar moenie dink die inhoud is die ene swaarigheid nie. Dis die mees vermaaklike Winterbach wat ek nog gelees het. Van begin tot einde, pure plesier. Lesers wat Winterbach se boeke ken, sal weet dat dinge nogal weird kan raak en in Die Troubeltyd druk sy daai weirdness behoorlik in die rooi. Gaan lees die inskrywing oor Bizarro Fiction op Wikipedia om jouself te oriënteer. Bizarro Fiction is 'n literêre genre waar die genotvolheid van die leeservaring juis gekoppel word aan die vreemdheid van die stories, die karakter en die situasies. In Die Troubeltyd laat Val Winterbach 'n leidraad dat dit moontlik is wat hier aan die gang is. Moenie jou kop breek om te probeer sin maak van dit alles nie. Geniet net die komiese aanslag, die snaakse sêgoed en hoe die sinne klink. Laat die woorde eenvoudig oor jou spoel en ek beloof jou dit gaan voel asof jy onder 'n verfrissende waterval staan. Moet net nie verbaas wees as daar skielik 'n walvis in die poel verskyn nie. Bauer Bosch het bekendheid verwerf as musikant, maar hy is ook akteur en TV-aanbieder en deesdae die gasheer van sy eie podcast, Narratief. En ek het hom gevra om 3 boeke te kom deel wat hom tans tikkel. Tans is ek besig om boeke te lees wat my help om my Afrikaner identiteit beter te probeer verstaan as ook my mede Suid-Afrikaanse landsburgers. En hierso is 3 boeke wat ek kan aanbeveel indien jy sou belangstel. Die eerste boek is Steve Biko se I Write What I Like en dit gaan oor die legacy wat hy gelaat het, maar ook sy denke rondom Black Consciousness sodat ek dit beter kan verstaan. Tweedens lees ek Bloedbande van Willem Verwoerd en dit gaan oor sy reis rondom versoening en vergifnis en om vrede te maak met die feit dat hy deel is en familie is van H.F. Verwoerd wat die argitek van apartheid was. Derdens lees ek Albert Blyk se Wit Terroriste en is baie interessante blik op die geskiedenis rondom hoe ons gerebelleer het teenoor sisteme in die 30s en die 40s en hoe ons probeer beklei teen ons onderdrukker. So as jy in daai onderwerpe belangstel, sou ek hierdie boeke baie sterk aanbeveel want is nooit te laat om nuwe goed aan te leer nie, as ook nooit te laat om ou goed af te leer nie. Volgende week tel ek my top 10 boeke vir die jaar af. Jy kan intussen saamlees op Instagram. Ek is by @biblioteek. En dis die einde.